Goeiedag vriende, ons wil julle herinner om Renaissance in gedagte te hou met jou finansiële beplanning. As jy Renaissance 'n vaste item op jou begroting kan maak, kan dit ons help om 'n konstante inkomste te genereer, waarmee ons baie beter kan beplan en vooruitdink. Jou bydrae word opreg waardeer. Baie welkom en goeiemôre almal. Dit is baie lekker om julle te sien en baie dankie dat julle hierheen gekom het. Die tema vanoggend is om tuis te wees. En ek hoop dat dit is hoe jy nou voel. En indien jy nie tuis voel hier nie of in jou eie vel nie, dan hoop ek gaan iets van wat ek praat vanmôre jou daarby kan uitbring. En al die goeders wat hierdie week voorlê, en die temas wat tans in jou lewe leef, wat van jou baie aandag vereis, of miskien bietjie dinkwerk, kreatiwiteit, of selfs 'n nag of twee se wakker lê, mag daai goed uiteindelik alles tot bedaring kom. Hierdie saamwees mag dalk net daarmee help om jou lewe makliker te maak. Ons het twee nuwe musikante vanoggend hier. Minke, hier by die klavier, en Talita, daarso. Baie welkom julle twee en baie dankie. En ons gaan na hulle luister na die stilte toe. Dankie Talita en Minke. Vanoggend se tema is om tuis te wees. Nou soos julle weet, hou ek van afwisseling. Nie net in temas nie, maar ook in styl en die soort praatjie wat ek lewer. So vanoggend gaan so 'n bietjie prosaïes wees. En ek gaan dit lees vir julle. Ek het die praatjie geskryf en besluit dat ek dit kort wil hou en dat ek dit woord vir woord vir julle wil bring soos wat ek het geskryf het, en die enigste manier om dit te doen is om dit vir julle te lees. En dan wil ek ook sê, ek nooi jou uit om jou oë toe te hou as jy wil, want hierdie is 'n hartspraatjie. Hierdie is nie 'n intellektuele praatjie nie. Ek probeer vanoggend jou hart raak en ek probeer jou siel help om tuis te kom. Vanuit plekke waar jy dalk ontuis mag wees. So as jy jou oë wil toemaak en net rustig wil luister, is jy welkom, maar jy mag natuurlik jou oë oop hou as jy wil, hoe dit vir jou ook al gemaklik gaan wees. Om tuis te wees. Dis 'n eenvoudige frase, maar hoe meer ek daarna luister, hoe meer besef ek,
Dit verklank iets diep. Nie net oor 'n plek nie, maar oor 'n staat van wees, 'n wesenssyn. Elke liewe mens is daarna op soek, bewustelik of onbewustelik. En ek dink ons weet ook almal hoe dit voel om ontuis te wees. Vandag wil ek 5 maniere onder die loep neem waarop daardie ontuisheid sigbaar word in ons en hoe ons telkens 'n ommekeer kan maak terug na tuis wees. Nie as 'n prestasie nie, maar as 'n herinnering aan hoe goed dit voel. Wanneer jy ontuis is daar onrus. Jy kan nie lank stil sit nie. Jou kop bly aan die gang. Jou hart klop dalk stadig, maar innerlik is daar 'n gejaag. Jy voel jy moet iets doen om vrede te verdien. Maar vrede begin nie by doen nie. Dit begin by toelaat. Wanneer jy ophou beklei teen wat jy voel, wanneer jy ophou veg teen jou eie menswees, wanneer jy sê, ek is hier, dis genoeg, dan skuif iets in jou. Tuis is wanneer jy kan asemhaal sonder verskoning, wanneer jy ophou presteer en net teenwoordig is. Dit is 'n gevoel van verbondenheid. Ontuis voel jy afgesny. Jou hart se opvangtoestel voel seinleeg. Jy vra, is julle die res van die heelal nog daar? Jy voel soos iemand wat buite 'n huis staan, uitgesluit, sonder 'n sleutel, terwyl jy deur die venster na binne probeer loer. Maar wat as die deur nog altyd oop was? Wat as jy nooit uitgesluit was nie? Verbondenheid begin wanneer jy ophou probeer om nader te gaan, een te voel, te bereik. Wanneer jy net begin luister, asemhaal, ontvang. Wanneer jy nie meer vra of jy welkom is nie, maar net instap en weet, ek was nog altyd deel. Tuiswees is nie 'n emosionele hoogtepunt nie. Dis 'n diep wete, ek behoort. Leef in egtheid. Wanneer jy ontuis is, probeer jy aanpas. Jy hou aan met glimlag. Jy sê ja, terwyl jy nee voel. Jy's bang vir oordeel. Jy's bang om teleur te stel. En dan raak jy moeg. Want jy leef buite jouself. Maar daar kom 'n dag wanneer jy begin terugkeer. Eers sê jy net vir jouself, ek hou nie hiervan nie. Later sê jy dit hardop. En dan begin jy leef asof jou waarheid ook lig werd is. Dis nie arrogansie nie, dis integriteit. Tuis is waar jy nie meer hoef te verduidelik wie jy is nie. Jy is net jy, sonder maskers, en dis genoeg. Is dit 'n herinnering of is dit verlange? Soms is jy sonder rede ontuis. Jy verlang na iets wat jy nie eers mooi kan benaam nie. Dalk na kind wees, na eenvoud, na die een uit wie jy kom, na die plek waar liefde nog ongeskonde was. Daardie verlange is nie swakheid nie. Dis wysheid.
Dis 'n geheue wat leef in jou siel. Dis 'n fluistering wat sê, jy is nou op pad huis toe, na jouself toe. Wanneer jy ophou veg teen daardie heimwee, wanneer jy dit eer as 'n gids, dan begin jy iets diep aanvoel. Jy is gebore uit eenheid met alles en jy kan telkens terugkeer daarna toe. Tuis is nie net waar jy is nie, dis waar jy vandaan kom en waar binne jy reis. Aanvaar jou hede. Wanneer jy ontuis is, leef jy altyd in eendag. Jy sê eendag as ek beter is. Eendag as ek meer aansien het. Eendag sal ek hopelik vrede hê. Maar môre is altyd net buite bereik. En vandag glip weg. Tuis is wanneer jy ophou wag. Wanneer jy opdaag vir nou. Wanneer jy sê, dis wat ek het, dis waar ek is, en dit is genoeg. Aanvaarding is nie om handdoek in te gooi nie. Dit is om op te daag. Tuiswees is nie iets wat jy bereik nie. Dit is iets wat jy onthou. Dis 'n terugkeer na voor jy vir die meetstokke 'n stem gegee het. Dis nie 'n ontdekking nie. Elke keer wanneer jy asemhaal sonder oordeel, elke keer as jy in eerlikheid leef, elke keer as jy toelaat dat jy geliefd is, net soos jy is, keer jy terug huis toe. Ek het 'n gedig geskryf wat ek toe vir ChatGPT gevra het om vir my te stileer. Ek was nie altyd so tevrede met die kreatiwiteit nie, want sommige van die kreatiewe oomblikke is doodgemaak, maar ek het gevra vir 'n mooi ritme en ek hoop dat hierdie ritme jou hart sal tref. Ek keer terug. Ek het gedink dis ver. Daar anderkant later, waar alles eendag sin sal maak. Maar ek het my verloor in môre, en ek het my vergeet in gister, en ek het my gesoek in mense, in plekke, in planne. Ek keer terug tuis. Ek het my naam probeer verdien, vir my plek probeer veg, my waarde probeer bewys, maar my asem was kort. En my siel was lank al moeg. Ek het geluister na almal, behalwe die stem van binne. Ek keer terug na tuis. Nie 'n plek met mure nie, maar 'n ruimte van rus. Nie 'n adres nie, maar 'n aanwesigheid. 'n Sagte wete dat ek genoeg is soos ek is. Ek keer terug na tuis. En tuis is wanneer ek nie meer hoef te hardloop nie. Wanneer ek nie meer hoef te weet nie. Wanneer ek net asemhaal en daar vrede is. Ek keer terug na tuis. Ek keer terug na tuis. Ek keer terug. Julle kan vir ons musiek maak.
Nou vandag het ek vir ons baie koffietyd gelaat. So ek hoop julle het tyd om bietjie saam te kom kuier, dis altyd heerlik. Dis 'n groot deel van wat ek dink die sinvolheid is van Renaissance, want dit gaan maar oor gemeenskap. 'n Mens kan baie van wat ons het op ander plekke kry, maar die saamwees kan jy net by ons en met mekaar kry. So kom ons gaan geniet iets daarvan met mekaar. Kuier om my koffietafel, bestel dalk 'n ou chippy of ietsie en maak die dag vir jouself warm en ons verryk mekaar se lewens. Baie, baie dankie daarvoor. As jy nou nie kan nie, jy's vergewe, die lewe werk nie altyd vir 'n mens op die plan wat ons wil hê nie, die lewe werk soms soos wat jy hom wil hê en soos wat jy hom nodig het. So as jy ander draaie moet maak, gaan maak hulle en ons sal jou net mis, dis al. Geen oordeele nie, geen verwagtings nie. Baie dankie aan ons musikante, ons luister na die uitspellied. Goeiedag vriende, ons wil julle herinner om Renaissance in gedagte te hou met jou finansiële beplanning. As jy Renaissance 'n vaste item op jou begroting kan maak, kan dit ons help om 'n konstante inkomste te genereer, waarmee ons baie beter kan beplan en vooruitdink. Jou bydrae word opreg waardeer.